Lot trek weg van Abraham. Abraham het uit Egipte getrek, terug in die Suidland in, saam met sy vrou Lot en al sy besittings. Abraham was baie ryk. Hy het goud en silwer gehad en ook baie diere. En Lot het ook diere gehad. En hulle het van plek tot plek in die Suidland getrek, tot hulle tussen Bethel en Ai gekom het. By die plek waar Abraham 'n altaar vir die Here gebou het. En daar het Abraham die Here se naam aangeroep. Abraham se veewagters en Lot se veewagters het beklei, want daar was nie genoeg kos vir al die diere nie. En die Kanaaniete en Farisiete het ook nog daar gebly. Abraham sê toe vir Lot: Ons is familie, kom ons beklei nie. En laat ons wagters ook nie beklei nie. Kyk, daar is baie land. Kies vir jou 'n plek om op te bly en dan sal ek op 'n ander plek bly. As jy besluit om links te gaan, dan sal ek regs gaan. Lot kyk toe rond en hy kies die gedeelte in die ooste by die Jordaanrivier in die rigting van Soar, wat baie water gehad het en wat mooi groen was. Abraham het toe daar in Kanaan gebly, terwyl Lot na die gedeelte in die Jordaanstreek getrek het. En Lot het sy tent naby die dorp Sodom opgeslaan. Maar die mense van Sodom was slegte mense en groot sondaars. Nadat Lot getrek het, het die Here vir Abraham gesê om rond te kyk. Want die hele land wat hy sien, sal aan sy nageslag behoort. En sy nageslag sal so baie soos die stof van die aarde wees, sodat die mense nie eers hulle kan tel nie. Toe sê God Abraham moet deur die land trek. Abraham het toe verder rondgetrek, tot by die terpentynbome van Mamre by Hebron. En hy het sy tente daar opgeslaan en 'n altaar vir die Here gebou.